Matsiele manne, Jemini, hierdie video wil ek net gou maak vir julle. Ek wil net vir Robbie daar by Harties specimen sê baie dankie dat ek kan deel wees van julle en van Robocarp vir Mornay. Baie dankie Mornay, jy's 'n eyster. Dankie dat jy die talente wat ek het, dit wat ek het, dankie dat jy dit raak sien en dankie dat ek 'n opportunity het om vir julle te hengel en met Harties se goed te kan vis. So ja, ouens, ek wil gou vir julle deur hardloop wat ek het. Ek wag nog vir my ambassadeur se goedjies om deur te kom van Robbie af. So ek wil julle gewys wat het ek so lank vir my gekry en dan die rigs wat ek gaan gebruik vir die naweek. Ons is bietjie hier by Harties hier by Meerhof. Dit lyk ook nie belovend nie, maar ons sal die situasies aanpas en ons sal die beste van dit maak wat ons kan. Alraai. Eerstens gaan ek julle weer met Tiger Nuts hardloop, die mix wat jy by jou voer ingooi en dan my pop-ups. Alright, so my eerste enetjie wat ek het is banana honey van Harties, is 'n XL Tiger Nuts. En dan het ek mango ook van Harties, ook wat lekker XL Tiger Nuts is soos julle daar kan sien. Baie lekker geur en dan die goose wat ons ingooi om bietjie extra spices, soos die ander ouens sal sê, spices by die voer te gooi. Is wild dog, is 'n corn, 'n baie lekker cornreek en dan het ons red devil wat die mango is. Hy ruik baie lekker. Hy ruik regtig baie lekker en dan het ons salty dog. What a salty dog. Why is it so spicy? Wat 'n lekker white chocolate is en dan by die pop-ups het ons Pine Plus wat 'n lekker mooi wit en geel is, pop-up is, baie lekker en hy het ook sy lekker boostertjie. So as jy wil hê hy moet 'n bietjie meer van hy flavor uitgee, dan kan jy hom bietjie bygooi en hom skud en hom los en trek hy lekker in hy pop-up in en dan sodra hy daar lê, dan skei hy al hy lekker geure af, hy ekstra pine. En dan het ons hierso coconut wat 'n mooi halwe pink is soos julle daar sien wat ook die boostertjie by het van Harties en dan het ons 'n peach wat 'n baie mooi enetjie is, dis 'n baie mooi kleur, baie helder kleur wat ook sy boostertjie het en dan het ons banana honey ook wat 'n wit en 'n oranje is. So ja, en dan my reeks ouens wat ek gaan gebruik, ek gaan hierso 'n die reek gebruik, 'n slip die reek met 'n pop-upie wat net so gaan lekker hoog op staan en gaan net so lekker hoog optel en dan dit is die plan en dan gaan ek hierso 'n lekker spinneriek gooi wat hom ook so lekker gaan optel en hom net daar hoog gaan hou. Gaan ons hom gooi en dan gaan ek hierdie kant die banana honey tiger nut gooi wat ek 'n bietjie geskil het in die onderkant om net so 'n bietjie kans te gee. Ek het hom uitgekirk met 'n oranje pink muis, oranje muis en dan Etienne man. En dan trek hy ou nou die alarm daar agter. So ja, so hulle al drie gaan hopelik mooi critical balance. Ek sal hulle mooi kyk voor ek hulle nie gaan los binne die water. Maar ja, dis al die baits wat ek het op die oomblik. Ek hoop een van hierdie paar gaan vir my 'n dik vis bring. Ek glo dit gaan vir my 'n lekker dik vis bring. So ja, as julle dik kaps wil vang, maak nie saak waar julle vang nie, vir al rede koppies, Harties specimen baits papa. Hier goed vang dik vis. Vang busse, treine, Russian tanks, whatever daai kom, hier goed vang dik vis. So ja. Kom ons, dis my eerste keer wat ek nou vir hulle hengel. Ek is baie excited om met hierdie goed te hengel. En ja, kom ons kry die boot op. Sodra die lyne in is en enigiets gebeur, sal ons vir julle shorts gooi. Ons gaan nie ongelukkig nie 'n video maak nie, want die trippie was 'n bietjie op number 99.99%. Ons het so vinnig gepak, is nie eens waar nie. So ja, maar baie excited om met Harties specimen se goed te fish en kom ons vang 'n paar vettes. Jebenie van EA Blitz, dankie vir al die liefde en se support van julle ouens af en asseblief gaan kyk op my TikTok, daar is 'n gaan kry vir julle merch. Dis baie awesome, die merch is awesome. Ons het nou weer nuwe klere gekry. Ons sal 'n bietjie foto's en goed neem. Gaan kyk op my TikTok kanaal, op my channel daar, op my page. Ek sal nuwe video's maak en foto's neem van die nuwe merch wat uitgekom het, die nuwe klere. En dan sal ek weer die nommer daar sit vir julle as julle wil bestellings doen. Daar's enige size wat whatever jy wil hê, is daar. Week, 2 weke en jy het jou hemp.
Nie nou nie, maar in januarie se kant sal ons weer vir julle orders insit. Want hulle is nou op die oomblik toe. So, maar ja, kyk al gerus en asseblief, kry vir julle EA Blitz, so laat jy ook so vinnig soos weerlig kan visvang. Haas hy, kom ons vang 'n dikke en dan laat weet ons vir julle. Al vat hy.